my regtig 'n voorreg om die woord te bedien en ek wil bietjie vanaand met ons gemeente en met ons kykers gesels oor die krag van lofprysing in jou lewe. Ek wonder of ons regtig besef hoe groot krag is daar in lofprysing. Maar weet julle wat het ons gedoen? Ons het lofprysing gevat en dit aan denominasies begin hang. Is dit nie so nie? Weet julle, dis die apostolies wat so hande klap. Dis die apostolies wat so skree. Ek het nie so groot geword nie. En dan ry 'n mens baie keer verby kerke, dan staan daar stilte kerk. Het julle dit al gesien? Maar op die rugbyvelde skree die mense en vanaand dien ek en jy 'n God wat waardig is dat ons ons hande kan klap as ons bly is, dat ons ons hande kan opsteek en sê ons surrender aan hierdie groot God, dat ons kan dans met mag en krag voor hom. En weet julle wat is die wonderlikste daarvan? Dit is Bybels. En toe ek hierdie woord begin voorberei, toe maak die Heilige Gees my oë oop vir iets wat ek nog nooit agtergekom het nie. Baie kere kyk hulle na Gerry wat 7 jaar al verlam is, mense, dan dink hulle maar hoe koop hy in hierdie situasie? Is dit nie aansit nie? En die Heilige Gees wys my iets. Weet julle wat is 'n ritueel in ons huis? Elke môre wanneer Gerry sy oë oopmaak en sy caregiver stap by die deur in, dan sit hy lof en aanbidding aan. Vir die eerste uur en 'n half, 2 ure, dan vul lof en aanbidding ons hele huis. En wat gebeur? Dit skep die atmosfeer. Dan's die atmosfeer reg vir die hele dag. En so rukkie terug, hy daaroor gepraat, toe val hy in 'n gat. Hy sê die gat was so diep, hy was die gat. So diep het hy geval. En toe kom ons agter, vir 4-5 dae het hy nie die aanbidding aangesit nie. Julle, ons besef nie die krag van aanbidding nie. En vanaand wil ek bietjie met julle gesels en ek wil vir julle uit die woord uitwys. Want dit is so maklik om hier te staan en te sê dis wat Elma sê, maar ek wil nie sê wat Elma sê nie. Ek wil julle vanaand wys wat sê die woord. En die eerste vraag wat ons vir mekaar gaan vra vanaand, wie moet die Here loof? En vanaand na julle hierdie woord gehoor het, gaan nie een van julle of die kykers by die huis ooit weer 'n verskoning hê om nie die Here te loof nie. Die tweede vraag waarna ons gaan kyk, wanneer moet ek en jy loof? En die derde een, ek laf hom, wat gebeur wanneer ek en jy begin lof en aanbidding toepas? En ek moet ook net sê, daar's baie verskillende vorms. Vanaand het ons op 'n ander manier aanbid. Dit was aanbidding, maar lof bly lof. Maak nie saak of dit aan aanbidding kom nie, of ons spring of ons skree, en jy kan partykeer net stil raak en net so staan en die diep by jou hart aanbid. Dan raak jy hom aan. Maar eers gaan ons kyk, wie moet die Here loof? Psalm 145 vers 21. My mond, sê Dawid, sal die lof van die Here uitspreek en dat alle vlees sy heilige naam loof. Wat sê die eerste skrif? Alle vlees is geroep om God te loof. Die tweede vers, Psalm 150 vers 6. Laat alles wat asem het, die Here loof. Ek wil vanaand hê jy moet jou hand so voor jou mond sit. En dan moet jy blaas. Is daar asem in jou lyf, dan's jy 'n kandidaat van lofprysing. Geef vir hom 'n lofprysing, Here. Dis awesome. As jy asem het, dan sê die Here, moet jy loof. Nee, Elma, weet jy wat? Ek het nie so groot geword nie. Ek is 'n introvert. Die vyand beroof en besteel jou. As jy skaam is om dit voor mense te doen, weet julle wat doen ek as ek in die kombuis kom? Ek het nie baie ritme nie. Ek kan nie soos my oom hulle hier voor dans in die gemeente nie. Dan sit ek vir my daai ou koortjie aan. Asemrowend is my koning. Dan dans ek in die kombuis waar niemand my kan sien nie. Maar jy kan nie glo hoe breek jou gees vry wanneer jy dit begin doen nie. En as jy skaam is om jou hande op te steek, man, steek jou hande op, begin in jou binnekamer waar niemand jou
jou kan sien nie. Ek wil jou bietjie vanaand uitdaag. Dan gaan jy daarin, dan sê jy, Here, U het gesê alles wat asem het. En ek sukkel om my hande voor mense op te steek want ek kry skaam. Dan gaan jy jou binnekamer, dan begin jy hom so opsteek. Dan voel jy wat gebeur. Dit voel of jy you touching heaven and you bring it down to earth. Die derde vers is Psalm 148 vers 2. Loof hom al sy engele, al sy leerskare. Weet julle wat het ek al ondervind in tye, wanneer ek losbreek en om te begin aanbid in my binnenkamer, het ek fisies al gevoel hoe die engele van die Here in beweeg. Hy sê die serafs staan om sy troon dag vir dag en roep heilig, heilig is die Here. Wanneer ek en jy begin lof en aanbidding bring, dan staan die engele van die Here op. En ek sien my sissie skud hulle koppe toe ek sê, hulle het ook al ondervind, wanneer jy begin lof, dan begin die loof, dan begin die engele van God in beweeg in daar die plek in. Psalm 148 vers 3 tot 5 sê hy loof hom son en maan, loof hom alle ligtende sterre, loof hom hoogste hemele en waters wat bo die hemele is, laat hulle die naam van die Here loof, want hy het bevel gegee en hulle is geskape. Ek wil vandag vir jou sê, as jy so na die natuur kyk en jy sien nie die Here se hand in die natuur nie, is daar fout. Ek is bevoorreg om in die Kaap te bly in Gordons Bay. En weet julle wat, as ek so reine kyk na die berge, dan moet ek sê, dankie Vader, U woord sê, soos die berge rondom Jerusalem, soos die Here rondom ons wat hom vrees. Hy sê, al daai berg mag wankel, maar my liefde vir jou, my seun en dogter, kan nie wankel nie. Hy sê, as jy na die see kyk, weet julle wat dan dink ek aan daai ou liedjie, wat Kruiskyk gemeente altyd gespeel het, ons familiesentrum, I believe, He is a solank daar water in die see is, He will be my supplier. Hy sal vir my voorsien. Wanneer daar weer nood kom, dan kyk jy so oor die see. Dan sê jy, Here, hier die see se branders aanbid en prys U soos hulle beweeg. En solank daar water is, is U my voorsiener. Is U my God, is U my skepper. Wanneer moet die Here geloof word? Psalm 103 vers 3, van die opgang van die son tot by sy ondergang, moet die naam van die Here geloof word. Môreoggend as jou oë oopgaan, die eerste ding wat jy sê is, dankie Here. Ek luister nou die dag, vertel 'n man 'n grappie, hy sê, mense kla so, hulle kan nooit eers dankie sê nie, hulle kan vir niks dankie sê nie, hy sê, ek wil jou asseblief iets vra, gaan koop vir jou 'n ou hondjie, en dan doop jy sy naam dankie, dat daar daarom net iets is, wat jy voor dankie kan sê, as jy nou die ou hondjie roep, hoor jy wat ek sê, en toe hy dit sê, toe besef ek, Here, dit is so, ons het so geleer met die social media om te kla van vanmôre tot vanaand. Weet julle wat? Mense, ons kla met die wit brood onder ons arm. En hy sê, jy's geskep, jy's gemaak wanneer jou oë oop gaan tot jy vanaand gaan slaap om die koning van die konings te aanbid. Psalm 34 vers 2, ek wil die Here altyd loof, sy lof sal altyd deur in my mond wees. Ek jou vanaand vra, as jy jou mond oopmaak, wat kom daar uit? Is dit lof vir die Vader? Efesiërs 4 vers 19 en 20, spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle harte tot eer van die Here, terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank. Elma, vir alles, ja, tot as dit sleg gaan. Want jylle gaan sien vanavond, in jou donkerste uur, wanneer jy om lof en eer bring, kom die deurbraak. Hy sê, terwyl jylle God die Vader altyd vir alles dank, in die naam van onze Here Jesus Christus. Want ek wil vanavond vir jou sê, vir hulle wat God lief het, werk alles
ten goede mee. Dis hoekom hy sê, ons kan hom dank vir alles. Ons kan seker wees vanaand dat elke detail van ons lewe, goed of sleg, ingeweef is in Vader se perfekte plan vir jou lewe. Mense, dis nie altyd maklik nie, maar dis moontlik. Die woord van die Here sal nie sê altyd nie, as ons nie kan nie. Wat gebeur wanneer ek en jy die Here begin aanbid? Weet jy wat sê ons vir hom? U is groter as wat my omstandighede is. Here, wanneer daar lof by my mond uitkom, ek kies om u te eer. Ek kies om van u goed te praat. Ons gaan sien so verder soos wat ek gaan, wat gebeur. Wanneer jy regtig God aanbid, dan kom die ander mense om jou ook vry. Jy se besing, wanneer jy sy grootheid en sy almag en sy liefde besing. Weet jy wat gebeur hier binne in jou? Dit word 'n werklikheid. Want waarvan jy praat, hoe meer by jou mond uitkom, hoor jou ore dit en dit skep jou en dit omskep jou. Wanneer jy laag voor hom buig en sy waardering uitspreek, weet jy wat gebeur? Dan kom Vader se hand in beweging oor jou omstandighede. Dan sê, weet jy, daai kind van my kniel vanaand en hy splat op sy gesig, maar ten spyte van wat hy deurgaan, kies hy vanaand om my naam groot te maak. Nou gaan ek en jy bietjie kyk wat gebeur wanneer ons loof en prys. Die eerste ding wat gebeur, dit skuif jou fokus. En jylle sal altyd, ek is baie lief om te praat van fokus skuif, want daagliks moet ek sê, Here, sy hou my fokus op Christus, wat die begin en die volleinder van my geloof is. Hoor wat sê Psalm 104, gaan sy poorte in met lof, sy voorhoewe met lofgesange, loof hom, prys sy naam. Maar nou wil ek het vir jylle in die Passion Translation lees, en nou moet jylle hoor, en jylle moet saam met my lees, kyk net wat sê hierdie vertaling, you can pass through his open gates, hoor mooi, with the password of praise. Is dit nie awesome nie? Ek wil hê vanaand, jy moet sien, die hekke staan klaar oop, en die password is prys om in te gaan die afgehandelde werk van Jesus Christus aan die kruis. Daai dag toe hy gesê het, dis volbring, het hy elke woord op daai kruis voldoen. En hoe maak ons dit ons eie? Die password is prys om in te gaan, want prys aktiveer geloof. Come right into his presence with thanksgiving, right into his presence. Hy sê, come bring your thank offering to him and affectionately bless his beautiful name. Hoor wat sê vers 5, for the Lord is always good and ready to receive you. Mag dit vanaand in jou gees 'n vuur word. Hy sê, ek wag vir jou, I'm ready to receive you, wanneer jy deur die hekke met lof inkom. He is so loving that it will amaze you. Julle kyk wat wil hy aan ons openbaar, wanneer ons deur die hekke met lofprysing instap, is so kind that it will astound you, and he is famous for his faithfulness towards all. En sê vanaand vir my ook, he is faithful to me too. Ek wil hê dit sê vanaand, hy is faithful to me too. Nie net vir die ou laans my, of vir die een op die preekstoel nie, nee, vir my. Hy sê, everyone knows our God can be trusted. Wanneer jy begin loof en prys, dan weet jy, jy kan op hom staat maak. Hy is vanaand die Alfa en die Omega. Hy is die begin en die einde. For he keeps his promises to every generation. Is dit nie awesome nie?
Ek sê vir jou, wanneer ek toe hierdie skrif vanmiddag lees, toe sien ek hoe nooi hy sy kerk in, en hy sê, kom my seuns en my dogters, die hek is oop, maar dis jou keuse, of jy die paaswoord hoort gaan gebruik, met thanksgiving, sê Here, I enter the gates, with your glory, with thanksgiving in my heart, want jy sien, wanneer ons in die hekke in beweeg, gebeur 'n wonderlike ding, hy sê, Psalm 22 vers 4, hy sê, toch is u die Heilige wat woon onder die lofsange van u kinders, u is waar hulle u loof, en dis wat ek en jy vandag in ons lewe nodig het, is die manifesterende krag van die Heilige Gees, soos nog nooit van tevore nie, want wanneer sy krag manifesteer, gebeur daar dinge in ons lewe, dan kom ons nie in die kerk in, en ons stap met ons siekte uit nie, ons kom nie in en ons stap gebind by daar die deur uit nie, maar as die koning van die konings opdaag, hoef ons nie eers te preek nie, dan verander mense, dan red hy, dat mense nooit weer dieselfde is nie. Wow, dis awesome. You are God enthroned, surrounded with songs, living among the shouts of your praise, of your princely people. Weet julle wat beteken daai princely people? Dis 'n snaakse woord wat ek nie ken nie. Ons majesteit, glorious, spectacular people, dis wat ek en jy is, hy het ons priesters en konings gemaakt vanavond, hy sê ek het jou dier gekoop, nie dier verganklike dinge nie, maar jy is 'n prins en prinses vanavond in my koninkryk, maar met die bloed van Jesus Christus, wanneer gaan jy dit aanvaar en net daarvoor begin dankie sê, wil jy nie vanavond vir my lof offer gee daar waar jy sit, en sê Here, dankie, dankie vir die prys wat jy vir my betaal het nie. En nou gaan ons kyk wat gebeur. Kyk, ek en jy moet vanaand vir mekaar sê, ons God is so groot, hy is alomteenwoordig, maar daar is 'n tyd wanneer hy manifesteer, en dis wanneer die dinge gebeur, en ons sien dit, en wanneer hy kom, en hy gaan net so 4 punte uithaal wat hy doen, word die vyand verslaan. En ek wil hê julle moet saam met my lees, Josafat, daar staan 'n menige teen hom op, as jy gaan lees in 2 Kronieke 20, en hy weet nie waar hy kan toe nie, en die woord sê, hy het gaan staan voor die Here, en sê, Here, ons weet nie wat om te doen nie, maar ons kies om op u te vertrou, praat met ons, en dan die gees van die Here kom oor 'n profeet, en hy begin vir hulle profeteer, en hy sê, sit die lofsangers voor die oorlog aan, kan julle dit glo? Lofsangers om 'n oorlog? Maar hoor wat gebeur, 2 Kronieke 20 vers 17, begin hy, hy sê, julle hoef daarby nie te veg nie, staan gereed, bly staan en aanskou die redding van die Here by julle, Juda en Jerusalem, vrees nie en wees nie verskrik nie, trek môre teen hulle uit en die Here sal met julle wees. Is daar vanaand 'n oormag teen jou? Sit jy vanaand en jy kyk angstig rond, wil die Here vanaand vir jou sê, my seun, my dogter, moenie vrees nie, kyk wat gaan gebeur, kyk wat gaan gebeur, gaan hoor by die Here, wat moet jy in hierdie situasie doen, dalk is dit net om te staan, en die deur achter jou toe te maak, en te begin loof en prys, en sien die oorwinning, wat hy vir jou bring, hoor vers 21, en hy het met die volk beraadslag, tot eer van die Here, hy praat nou van Josafat hier, sangers opgestel, wat in heilige sieraad moes lof sing en by die uittrek op die voorpunt van die gewapenis moet sê, loof die Here, want sy goedertierendheid is tot in ewigheid. En ek sê vir julle vanaand, hierdie ou volk het nie gesê, loof die Here. Nee, hulle het gesê, loof die Here, want sy goedertierendheid is tot in ewigheid, en toe hulle dit begin skree, ek dink hulle het begin met die tamboerijne, en hulle het die dans uitgebreek, weet jy wat gebeur, toe is die Here daar, toe manifesteer hy, en toe die kan die vijand nie teen hulle staan verder nie, oh, dis awesome, en hy sê nie, hy sê, en die oomblik, vers 22, toe hulle die gejubel, en die lof
lofsang aanhef, het die Here 'n hinderlaag opgestel teen die kinders van Ammon, Moab en die mense van die gebergte Seir wat teen Juda gekom het, so dat hulle verslaan is. Hy sê vanaand, my lof verheffing in my keel en van God in my keel en 'n swaard in my hand wat konings en edeles in kettinge en ysterboeye bind. Wat staan vanaand teen jou op kerk? Wat staan vanaand teen jou kinders op? Dis tyd dat jy sê, Here, genoeg is genoeg. Ek roep en ek begin my lofsang aanhef. Ek sal uitroep want die goedertierendheid van die Here is tot in alle ewigheid. Ek weier om verder terug te staan want my God gee die oorwinning, maar dis vir jou wat jy gaan besluit vanaand, gaan ek opstaan en 'n streep trek en sê genoeg is genoeg. En die volgende een wat ek bietjie wil gesels oor, hy sluit leeus se bekke. As jy bietjie tyd het, gaan lees bietjie Daniël 6. Ag, vanmiddag toe ek daai hoofstuk lees, ek kan hom ongelukkig nie vir julle lees nie, dit vat te lank. Sien jy hoe Daniël in 'n land beland wat hy eintlik nie eers, hy's weggevoer in ballingskap, waar ons sou nou gesê, Here, as ek nou daar beland, sou ons so bewus gewees het van al die afgode om ons in vandag se tyd. Verstaan jy? Here, nou moet ek in hierdie land sit, maar die Here sê, daar was 'n voortreffelike gees in Daniël. En jy sien, hy was een van die ministers en die mense begin teen hom opstaan. Hulle hou nie van hom nie, want hulle is jaloers. Want daar is iets in Daniël en hulle sien, hy gaan iets word wat vir hulle gevaar is. En hulle gaan na die koning toe en hulle sê, koning, ek wil ons wil hê, jy moet 'n bevelskrif uitsteken, dat jy, net jy alleen aanbid moet word. Want hulle het geweet, Daniël aanbid 3 keer 'n dag die koning van die konings. En in daardie tyd, as jy 'n bevelskrif geskryf het, en die koning het hom geseël, dit het hulle genoem die wet van Mede en Perse, kon jy dit nooit weer terugtrek nie. Maar hoor, nou wil ek vir julle lees, Daniël gee jou vanaand 'n goue sleutel. Daniël 6 vers 11, die laaste deel, en hy het 3 male 'n dag op sy knieë geval en gebid, en lofprysing uitgespreek voor sy God, net soos hy tevore gedoen het. Wat sê dit vanaand vir jou? Lofprysing was 'n lewensstyl by Daniël. En weet julle wat? Toe vals beskuldigings teen hom kom, toe jaloesie teen hom kom, toe mense teen hom begin praat, toe gaan sit Daniël nie in 'n hoekie en kry homself jammer nie. Sy fokus was Christus. En hy het besluit, julle kan sê wat julle wil, ek sal my God aanhou aanbid. Nou Daniël beland in die leeukuil. Ag julle, en daai koning kom daar, dit is vir my so mooi. Hy sê, ou Daniël, daai oggend toe hy daar by die leeukuil kom, hy sê, het die God wat jy gedurig aanbid jou gered? Dit was vir my so mooi. Ons het nou net voorgesien, wanneer moet hy aanbid word gedurig? Jy weet, daai goddelose koning kyk in Daniël se lewe en hy sien, hy aanbid sy God gedurig. En ou Daniël roep by die leeukuil uit, koning, mag jy lank lewe. Ja, die God wat ek aanbid, het my gered. Ek wil vir jou sê vanaand, ek weet nie wat se leeu's is teen jou nie, maar gaan jy aanhou aanbid ten spyte van jou omstandighede? Gaan jy sê, Here, ek buig my knie, maak nie saak of dit my lewe sal kos nie. En weet jy wat doen daai koning? Hy rig 'n bevelskrif uit. Van daardie dag af sal die lewende God van Daniël aanbid word in sy hele koninkryk. Wow, kerk, sien jy wat doen lof en aanbidding? Sien jy wat doen dit wanneer jy God in gees en in waarheid aanbid? Al staan jy voor 'n keuse om jou lewe te verloor, dan gryp hy in, want Daniël het 'n goue sleutel gehad. Hy het hom beoefen toe dit goed gegaan het. Hy het van kleins af geleer om in lofprysing te leef en toe die krisis kom, toe manifesteer die Here en die engel is daar en hy sluit die leeu se bekke. Amen.
jou vanaand sê, wanneer het met jou goed gaan, beoefen jou in die godsaligheid, beoefen jou in lofprysing, want wanneer die krisis kom, gaan het makkeliker wees om het te doen. Gee die Heere lofoffer, hy is awesome. En ek laf hierdie een, tronkdeure swaai oop en uistergrendels breek. Julle gaan nou weet wat se storie is dit. Almal ken op, maar ek wil vanavond vir jou sê, ons sit baie kere en hierdie arme Paulus en Silas was besig om te preek en een vrou met 'n waarseer gees loop achter hulle aan. En die ergste van al, sy praat nog die waarheid. Want sy sê, dis manne van God, en toe hulle die gees uitdryf, toe hulle iemand bedien wat vrykom, hier gaan hulle tronk toe, en hulle word geslaan. Mense, ek sal daarom jammer vir myself gevoel, ek sal gesê, Here, is dit die moeite werd om u te dien? Wie sal dit doen? Baie ouens, Here, ek het net goed gedoen, ek is onskuldig, kyk waar sit ek? Handeling 16 vers 25 en 26, teen middernag was Paulus en Silas besig om te bid en tot lof van God te sing. Die ander gevangenisse het na hulle geluister. Houwensledel, wat gebeur wanneer jy in jou donkerste uur onskuldig ly en jy aanbid, is daar mense wat jou dophou. Is daar mense wat kyk, hoe tree jy op. Hy sê skielik, dink ek aan hy pastoor wat gepreek het, suddenly, they will become a breakthrough in your life. Skielik kom daar 'n groot aardbewing, so dat die fondamente van die tronk geskud het. Hoor hierso, en al die tronkdeure het oopgevlieg, en al die gevangenes se ketangs het los gekom, wanneer jy begin lofprysing en aanbid, wanneer dit met jou sleg gaan, wanneer jy jou donkerste uur is, wanneer jy onregverdig behandel word, gaan nie net jy vrykom nie, maar die Here se salwing gaan deurbreek in jou huis, in jou kinders, in jou familie se lewe, want hulle hou jou dop vanaand. Wow! Tot die tronkbewater kom by die Here uit. Want toe weet hy, hier is iets. En dis wanneer die krag van God manifesteer in ons midde. Ek wil vanaand dit regtig by jou thuis bring. Wanneer jy uitstap vanaand en daar is weer moeilikheid in jou lewe, voor jy die foon optel en jou ma of jou pa bel, gaan in jou binnekamer, maak die deur toe en sê, Heilige Gees, gee my 'n loflied wat ek kan sing en dans en sien hoe breek die Here vir jou deur. Ek kan jou vanaand 'n waarborg gee, tronkdeure gaan oop. Is jou kind vanaand vasgevang in 'n tronk, is hy gebind, begin loof en prys en sien klaar, hy sê roep die dinge wat nie bestaan nie asof dit reeds bestaan, sê Here, ek sien, hoe dien my kind die Here, ek sien, hoe dans my kind hier voor in die kerk, ek sien, hoe aanbid my kind hier in gees en in waarheid. Dien jou man nie vanaand saam met jou die Here nie, wat ek vir jou sê, begin die Here loof en prys vir jou huwelik. Is daar dalk finansiële krisis, 'n tronk wat jy insit en jy kan nie deurbreek nie, begin die Here loof en prys en sien wat gebeur. Ons memoreer ons seëninge weg, julle. Ons memoreer dit weg. Plaas van dat ek sê, Here, ek sien dit nog nie, maar ek kies om u te aanbid. Die derde een, daarmee is, ach, die vierde een, skies, sukkel ons baie swaarmoedigheid. Weet jy wat, kom Paul, David, en hy is vir my so awesome, partykeer moet ek en jy ons so aan ons ore vat en met onsself praat. Net so bietjie. Wat buig jy jou neer, o my siel? En wat is jy onrustig in my? Hoop op God, want ek sal hom nog loof, die verlossing van my aangesig en my God. Jy sit dalk vanaand in 'n situasie, wat jy nie die moed het om te prys nie. Weet julle wat, daar was 'n tyd in my lewe, ek gaan nou vir julle die skrif in die Passion lees, Passion Translation, daar was 'n tyd in my lewe wat ek deur 'n krisis gegaan het, dat ek so seer binne was, dat my gebeente gepyn het. Ek kan dit vir niemand beskryf nie.
Gedink ek sal nooit weer kan bedien nie, sal nooit weer my kop kan optel nie. En ek en my vriendin ry van Klerksdorp af Johannesburg toe. En ek sit in die kar en ek voel siek, ek voel amper of my hele liggaam in reumatiek is. En dit is so 2.5 ure se ry van Klerksdorp af en na so 'n uur se ry, voel ek iets gebeur in my gees. En ek kyk haar so, ek sê iets is besig om te gebeur. Sy sê Terry McCollum is besig om te aanbid. Julle, en hy ding begin lig en ek voel begin die pyn weggaan. Dis die krag van gebed. As jy vanaand in 'n situasie sit, jy sê Here, kan nie eers my mond oopmaak om te aanbid nie. Ek het so seer, die pyn in my is te groot. Die seer in my is groter as wat ek kan hanteer. Sit vir jou lof en aanbidding op. Dat dit in jou gees begin posvat. Jy kan nie glo hoe tel gesalfde musiek jou gees op nie. Hoor wat sê die Passion Translation. Then I will say to my soul, don't be discouraged. Say, I will not be discouraged, Lord. Don't be disturbed. For I fully expect my Savior God to break through for me. Is dit nie awesome nie? Ek wil dit weer vir jou lees vanaand. Jy moet dit hoor. For I fully expect my Savior God to break through for me. Daai donkerte wat jy insit, sê Here, ek verwag, my verwagting is op U om in hierdie donker tyd vir my deur te breek. Then I will have plenty of reasons to praise Him all over again. Wow, yes, living before His face is my saving grace. Dan kom jy weer op daai plek wat jou gees opgetel word. Weet julle wat het ek in my lewe geleer? Wanneer ek so down and out is, wanneer my kop hardloop soos wille pere, ek weet nie of julle dit ook al beleef het nie, jy kan net nie fokus nie, dan kom ek, dan vat ek die woord, dan maak ek oop by die psalms, dan begin ek het uitspreek, dan bid ek die psalms hardop, 10 minute is ek gefokus en het my gees opgetel. Ek kom en ek begin en sê, gaan vir julle voorbeeld neem, dankie Vader, U is getrou, U sal my nooit laat beskaamd staan nie, U is my rotsvesting en my God op wie ek vertrou, my redder, my skepper, my voorsiener, Here, dis U wat voor my uittrekke en hoogtes gelyk maak, dis U wat my omgord met krag vir hierdie stryd, dis U wat my verhef bokant, my teestanders, U trou, dis my skild en my panser, Here, dankie, as U vir my is, wie kan vanavond teen my wees, ek verklaar vanavond, ek is meer as 'n oorwinnaar, deur Jesus Christus, wat my die krag gee, ek verklaar vanavond, soos my Boeta gesê, toe hy begin het, ek is die kop, en nie die stert nie, ek kan nie ondergaan nie, geseend sal ek wees, as ek uitgaan, geseend sal ek wees by die huis, geseend sal wees die werk van my hande, want ek is nou maar, eenmaal, een geseende van die Here. En as die Here besluit het om my te seën, wie kan hom keer? Is jou gees opgetel? Wow, gee hom 'n lofoffer. Ek dink ons moet meer begin prakties raak kerk. Ons moet hierdie goed begin doen. Ons moet dit begin doen. Ons moet begin sê, Here, ons gryp U vas. As ek vanaand vir jou een ding kan sê en 'n waarborg kan gee, die Here se woord werk altyd. Jy sal nooit teleurgesteld wees as jy op sy woord staan nie. En ek wil afsluit met Psalm 105 wat ek nou weer vir julle gelees het. En ek bid dat dit in elkeen se hart sal inval en 'n openbaring word. For the Lord is always good and ready to receive you. Hy wag vir jou vanaand. Hy wag met oop arms om jou te help. En jy sê, my kind, die werk is klaar. Alles is reeds daar. Kom, haal dit net vir jou. He is so loving that it will amaze you. My hart en my gebed vanaand vir julle is, dat julle Vader se liefde sal leer ken, soos nog nooit van tevore nie. Want wanneer jy lief is vir een, is dit makliker om hom te prys. Is dit nie so nie? Is dit makliker om hom te aanbid? Ek bid vanaand vir elkeen wat hierdie woord hoor, dat sy liefde jou amaze. So
kind that it will astound you. He is famous for his faithfulness towards you. Jou vanaand sê, sê jou nooit teleerstel nie. Jy kan op hom vertrou met jou hele hart. Hy sê hy word genoem betroubaar, raadsman, ewige vader, vredevors. Everyone knows our God can be trusted. Wil het weer vir jou lees. Everyone knows our God can be trusted, for he keeps his promises to every generation. Mama, papa, ek bid al vir my kleinkinders wat nog besig is. Hulle, ek sê, Here, ek is 'n geseënde en ek sal geseënd wees tot in die kruis van die geslag, want dis wat die woord sê. Amen.